jy is sy doel. Jy is sy totale fokus. As God na jou sien hy enorme potensiaal. Hy sien sy lewe, 'n onbeperkte potensiaal in elke een van ons. Dis die fokus waartoe die Bybel ons wil bring. Kom ons kyk nou, dieselfde Jesus wat hier praat deur Paulus. Kom ons gaan kyk gou in een van my gunsteling boeke in die Nuwe Testament is Kolossense. Kyk gou in Kolossense 1, gaan ons so van vers 3 af. Ons dank God en die Vader van ons Here Jesus Christus altyd as ons vir julle bid. Sien dieselfde ding. Hy sê, as ek aan julle dink, dank ek God. Ek dank God. Ek sê, Here, dankie vir hierdie wonderlike skepping wat jy kom verrig in elkeen van hierdie mense. Omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en julle liefde tot al die heiliges, vanweë die hoop wat vir julle weggelê is in die hemele, waarvan julle vroeër gehoor het deur die woord van die waarheid van die evangelie, wat julle sowel as die hele wêreld bereik het, en dit dra vrug. In die Amplified sê, which has come to you indeed in the whole world, that gospel is bearing fruit and is still growing by its own inherent power, even as it does among yourselves ever since the day you first heard and came to know and understand the grace of God in truth. You came to know the grace or undeserved favor of God in reality, deeply and clearly and thoroughly, becoming accurately and intimately acquainted with it. Soos julle ook geleer het van Epaphras, ons geliefde mededienskneg, wat 'n getroue dienaar van Christus vir julle is, wat ook julle liefde in die gees aan ons te kenne gegee het. Daarom hou ons nie op van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid en te vra, dat julle, dis die gebed wat Paulus het vir ons. Nie dat God ons moet red nie, of dat God ons moet probeer verander nie, of dat God, nie dit nie, want hy besef wat God in Christus kom doen het. Hy besef wat Christus in elke een van ons kom doen het. Dat hy ons weerkom, net soos wat hy gebid het daar, dat hy ons een kom maak het weer met die Vader. Daai gebed van Christus afgehandel aan die kruis, dat hy dit reg gekry het. Hy het ons een kom maak met die Vader. Nou bid hy. Hy sê, for this reason, we also, from the day we heard of it, have not ceased to pray and make special request for you, asking that you may be filled with a full, deep, clear knowledge of His will in all spiritual wisdom, in comprehensive insight into the ways and purposes of God, and in understanding and discernment of spiritual things, that you may walk, live, and conduct yourself in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to Him and desiring to please Him in all things, bearing fruit in every good work and steadily growing and increasing in and by the knowledge of God, with fuller, deeper, clearer insight, acquaintance and recognition, that you may be invigorated, strengthened with all power according to the might of His glory, to exercise every kind of endurance and patience, perseverance, forbearance, with joy. That joy that He asked the Father to give us, His joy. Giving thanks to the Father, luister, who has qualified and made us fit to share the portion which is the inheritance of the saints, God's holy people. The Father has delivered us and drawn us to Himself. He's made us one with Himself. He's delivered us and drawn us to Himself out of the control and dominion of darkness, and has transferred us into the kingdom of His beloved Son, in whom we have our redemption through His blood, which means the forgiveness of our sins. Hy het alles kom doen om dit moontlik te maak vir jou, om in 'n perfekte verhouding, 'n posisie van totale guns weer voor Hom te staan. Dit maak nie saak wie jy is nie. Dit maak nie saak waar jy was nie. Dit maak nie saak hoe jy lyk nie. In 'n oomblik,
as jy toelaat dat hierdie kennis, hierdie woord, Jesus Christus, die hele doel van God, dat jy net tot hierdie bewustheid kom van hoe belangrik jy is vir hom, hoe lief hy is vir jou. Galasiërs 2:20, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Daai ek wat hy van praat, is jou opinie omtrent jouself. Jy sien jouself miskien as minderwaardig of as onvermoond of as wie jy ook al self sien. Hy sê, daai ek het gesterf, is gekruisig. Ek bestaan nie meer nie. Hy sê, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Maar Christus leef in my. Hy is nou die nuwe ek. Die waarde wat Christus het. So lief so wat God vir Christus gehad het, so lief het hy my. Die waarde wat God aan Christus geheg het, heg hy aan my. En wat ek nou in die vlees lewe, lewe ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself my oorgegee het. Die 21ste vers is vir my net so belangrik. Hy sê, therefore, I do not treat God's gracious gift as something of minor importance and defeat its very purpose. I do not set aside and invalidate and frustrate and nullify the grace of God. For if justification comes through observing the ritual of the law, then Christ the Messiah died groundlessly and to no purpose and in vain. Ons is nog steeds geneig om ons waarde, en dit is ons waarde te heg aan ons eie werkverrigting. Dis die wet wat hy van praat. Hy sê, ons moet besef, ons waarde het niks te doen met wat ons doen nie. Ons waarde het nie te doen met ons natuurlike kwalifikasie nie, met hoeveel grade ons het nie, wat se posisie ons bereik het in die lewe nie, en waar jy jou ook al bevind, soos ek net nou gesê het, wat jou situasie ook al is, kan nie daai waarde affekteer nie. Maar jou besef van daai waarde gaan 'n onmiddellike en enorme invloed hê op jou situasie. Paulus sê, I do not treat God's gracious gift as something of minor importance and defeat its very purpose. I do not set aside and invalidate and frustrate and nullify the grace of God. Doesn't matter where you are. Doesn't matter what position you find yourself in. Understand, it is the grace of God that took you there. Hebreërs 11 vers 1. Faith, geloof, oortuiging, is the substance of things hoped for. Alles wat jy voor kan hoop. Alles wat jy kan wens vir jouself. Die volheid van perfeksie wat die mens na gesmag het deur die eeue. God kom in Christus en hy kom vervul daai begeerte. Daai holplek in die mens. Hy kom vervul dit in jou lewe in Christus. Al wat hy wil hê is, jy moet tot hierdie besef kom, ek is waardig. Ons praat baie keer, as jy in die kan maar sê, in die ABC's ingaan, van Christendom, dan praat ons oor sondevergifnis. God het jou sonde kom vergewe. Reg, nee. Hy het al ons sonde kom vergewe. Hy sê die hele boek, wat vyandig gesind was teenoor jou, het hy uitgewis deur dit aan die kruis vasgenaal. En hy sê, hy sal nooit weer sonde aan jou toereken. Dis ook Kolossense. Nou, die rede, hoekom die Bybel dit sê is, hy wil dit vir jou moontlik maak, om by daai punt uit te bring, waar jy kan begin besef, ek is waardig. Ek is waardig. God het my lief. God is bewus van my. Partykeer, man, kan jy in situasies beland, waar dit nag is, waar jy nie vir 'n oomblik kan glo, hoe kan dit moontlik wees dat God my kan lief hê, as hierdie goed gebeur met my? En as jy nie kan kom tot daai punt, waar jy besef, dit maak nie saak hoe dit lyk nie, ek is waardig. God is bewus van my. Hy is in hierdie situasie saam met my. Hy is deel van my. Ek en hy is een. Hy is nie iewers ver nie. Ek hoef nie op my knieë te val nou en kruip en by die Here te probeer uitkom nie.
Hy's daar, hy's in hierdie ding saam met my nou. As jy nie dit het nie, duik jy. Daai situasie sal jou vou. Besef, dit maak nie saak wie is nie, waar jy was nie. God se volle fokus is jy. Sy volle guns is op jou. Die ding wat jou ongelukkig maak, is 'n begeerte na iets anders. Maar as God in beheer is, en ek meen dit is dit, as ek praat, jy weet so dikwels dan dink jy, yes, as ek maar net, jy weet, as ek maar net so 'n paar miljoen rand gehad het, jy weet, wat 'n verskil sal dit maak? As dit was wat jy nodig gehad het, het jy dit gehad. Want God is lief vir jou. Maar waar jy jouself nou bevind, is die beste plek vir jou. God se liefde en God se doel vir jou is groter as enigiets wat jy vir jouself ooit kan hê. Hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Hy weet wat in die toekoms vir jou voorlê. Maar meer is dit, God se doel het 'n ewigheidswaarde vir jou. Vir alle ewigheid wil hy jou verryk. Hy vat jou, hy laat toe, dat jy deur situasies gaan, maar hy's saam met jou. Hy's lief vir jou. Hy's deel van jou. Al wat ons kan doen, aan die einde van die dag, Vader, dankie vir u liefde. Dankie Here, dat u my kom herskep het in Christus. Dankie Here, dat u my deur die woord tot die kennis van seunskap wil bring. Here, dat u my wil bring by die volle bewusheid van u liefde vir my. Vir u guns, Here, op my lewe.